Ontspan en wees rustig te midden van die dolle gejaag. Soek die stilte op, want daar sal jy vrede vind. Wees vriendelik en verdraagsam teenoor almal, sonder om iets prys te gee. Stel jou saak helder en duidelik. En luister na ander, selfs die onkundiges en die oninteressantstes. Hulle het ook 'n bydra om te maak. Vermy luidruchtige, agressieve mense. Hulle is ergernis en 'n irritasie vir die gees. As jy jouself met ander vergelyk, sal jy ydel of bitter raak. Want daar sal altyd diegene onder ons wees wat groter of geringer as ons is. Jy is 'n kind van die groot heelal. Net so deel daarvan as die bome en die sterre. Jy het die reg om hier te wees. En of jy dit begryp of nie, die skepping van God ontplooi soos hy wil. Geniet jou toekomstdrome en dit wat jy reeds bereik het. Koester die werk wat jy verrig, want dit is 'n kosbare besitting in 'n onsekere wêreld. Wees versigtig as jy sake doen, want die wêreld is vol bedrog. Maar moet ook nie blind wees vir die goeie nie. Baie mense het steeds hoë ideale en daar is nog helde onder ons. Wees jouself. Moet bovenal nooit toegeneemdheid vinds nie. Moet ook nie cynies oor die liefde wees nie. Want tussen al die ontnugterings en ongelukkigheid is dit soos 'n fontein waarvan die waters nooit opdroog nie. Luister na die raad van grysaards en moenie bang wees om ouer te word nie. Maak jouself innerlik sterk, sodat jy voorberei is in tye van teenspoed. Baie van ons vrese spruit uit moegheid en eensaamheid. Disiplineer jouself, maar gun jou liggaam ook rus en ontspanning. Jy is 'n kind van die groot heelal. Net so deel daarvan as die bome en die sterre. Jy het die reg om hier te wees. En of jy dit begryp of nie, die skepping van God ontplooi soos hy wil. Maak vrede met jou skepper, met die God waarin jy glo. En wat ook al jou dagtaak en ideale, maak vrede met jouself. Ten spyte van al die valsheid, die gesoek en die drome wat nooit bewaarheid word nie, leef ons nog in 'n wonderlike wêreld. Geniet die wêreld en soek sonder ophou na geluk. Jy is 'n kind van die groot heelal. Net so deel daarvan as die bome en die sterre. Jy het die reg om hier te wees. En of jy dit begryp of nie, die skepping van God ontplooi soos hy wil.